Ons is nou al hier in Februarie maand en die jaar het regtig goed begin hè. Um ek dink baie van ons sê weet jy ek beplan al Desember jaar en jaaruitfunksies en Kersfees en so goed. Die spoed waarteen um alles net gebeur. Die spoed waarteen uh, vergaderings en deadlines in die eerste maand sal verby en die tweede maand sal diep aan die gang en ek dink almal van ons het so iets van kan dit net stadiger Dat net by myself kan uitkom en by die Here kan hy kom. So iets van hoe bid ek vir al hierdie gaas? Vir al hierdie hartklop in my lewe, vir al hierdie goed wat ons moet doen. Uh, my kinders is nog almal op skool en jonk en klein en en, en al die skoolaktiwiteite en funksies en alles waarby hulle moet wees en al die huiswerk en die boeke en al hierdie goed. Dit dis net iets van, Here, gee my net daai rus en vrede, daai kalmte. Van hoe kan ek met u praat oor alles wat voorlê? Hoe kan ek met u praat oor al die uitdagings, al die vrees, al die onsekerheid? Ek wou daar's nie een van ons wat nie bietjie vrees het vir die jaar wat voorlê nie. Daar's nie een van ons wat bietjie onseker is wat wat ons alstref, nê? Um watter oproep gaan jou lewe bietjie omvergooi? Wat is siekte, wat is werkloosheid, wat is armoede, wat 'n wat is skok gaan ons tref. So almal vir ons het so iets van Here, hoe put ek? in hierdie malle gejaag, hoe bid ek vir alsvat voorlê my lewe. Nou gedurende die Desember vakansie of daaiwers, ek um, moes ek vir mense gaan bid in die hospitaal. Nou nou, sies, so wat ek baie doen ieens omstandighede en goed, maar wanneer ek 'n geleentheid kry, is dit nie net vir my, ek gaan bidhou vir mense en sê Here help hom, maak gesond of wat nie. Ek hou nogal af van hom net so 'n bietjie stol te word en sê Here, wat moet ek bid? nou nou as dalk hier da is dalk dal tyd vir afsked neem vir mense. Hier is dalk tyd vir as al jou boeke reg is, jou papiere ingevul is, jou kaartjies getik, hier is jou einduur of hier kom 'n wonderwerk. Ek bedoel, het jy gesien Jesus het meeste kere voor die tyd al gesê hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, is 'n geleentheid vir God om iets te wys. So, daar's iets van ek berei voor voordat ek na die hospitaal toe gaan. Okay. Nou nou sit ek en ek bid en ek sê Here, wat kan ek vir hierdie mense bid? Wat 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 sê jy? En in my hart hoor ek, voel ek hierdie woorde van bid vir hulle my gebed of bid vir hulle die onsse Vader, die Jesus gebed. En en ek sal dit nooit vergeet nie. Dit was 'n greypunt in my eie lewe. Ek is daar en ek bid in die hospitaal en terwyl ek aan die hospitaal bid en ek sê vir hulle kom ons bid ter die onsse Vader, stukkie vir stukkie, stukkie vir stukkie en elke gedeelte wat ons bid, kom ons brei net eers uit daaroor in hierdie situasie sal uit vergeet. Daar waar ek onsse Vader bid stukkie vir stukkie. Begin die Here die onsse Vader vir my oop te breek in die hospitaal. So so, um, ek het 'n greater belewenis as daai familie en gesin gehad uh, net van hoe die Here my deur die onsse Vader gebed vat en en toe begin ek om meer te bid ook vir my jaar vir my gesin. Um ek sal hom meer male aan tafel bid. Ek sal hom meer male in die aand saam met my kinders bid en dan stop ons. Ons ons stop by 'n lyntjie wat ons voel nou belangrik is vir ons gesin en familie. Maar hierdie gebed het regtig my hart gegryp. Um al soos hy voorheen gedoen het, maar besonder weer 2018. Nou dit begin Matteus 6 vers 7 vers 67. Vra die disippels, Here leer ons bid en wys ons hoe moet ons bid wat is die beste manier om die, wat is die akuraatste ek weet nie. wat wat is die beste manier om te bid wat is die beste manier om met God die Vader te praat en Jesus leer hulle ons Vader maar hy begin eers met 'n paar ander woorde kom ek lees vir jou Matteus 6 vanaf vers 7 af hy sê wanneer jy bid moenie met woorde mors soos die ongelowiges nie hulle dink hulle stort vloed woorde sal maak dat hulle gebede beantwoord word moenie soos hulle maak nie want julle Vader en هاasie groot woord julle Vader weet presies wat julle behoefte is selfs nog voordat julle hom vra bid dan soos volg en dan begin hy ons se Vader leer is iets wat Jesus sê wat krities is vir elke mens om te hoor Jesus sê die sukses van gebed lê nie in stortvloed van woorde nie met ander woorde baie woorde nie Dit lê nie in die regte rympie of die regte gebed of die regte formule nie. Met ander woorde, ek bid te skrif en ek sit hom met 'n amen op die einde en klap hom met haleluja en dan slaan ons hom weg met 'n prys die, die Here en nou gaan daai gebed werk. Hy sê, "Haai goedjies werk nie, triks werk nie." Resepte werk nie, gimmicks werk nie. Hy sê godsdienst werk nie. Al al ken jy jou Bybel baie goed en jy kan rympies op sê en godsdienste nerhaal en hy sê hierdie goed werk nie. Hy sê hier is wat werk. As jy 'n verhouding met God het en hy jou Vader is, dan weet jou Vader wat sy kind nodig het. Die geheim van gebed is vader-kind gesprek. En dis my eerste vraag wat ek jou wil vra. As jy bid, bid jy godsdienst, bid jy ritueel, bid jy rimpies, bid jy gewoonte, bid jy maar net sinnelose woorde of bid jy gesprek met jou Vader? Gaan jy in jou binnekamer in en maak die deur agter jou toe en jy en jou pa, jou Vader, jou hemelse Vader gesels. Dis wat Jesus sê, dis gebed. Hy sê daai gebede, paantwoord God. Gebed wat in verhouding bestaan, nie gebed wat in godsdiens, nie gebed en resepte, nie gebed van Pieter het hierdie gebed gebid en hy het vir Pieter gewerk, nou bid ek om ook. Jan het so gemaak en nou maak ek ook so, of daai predikant of evangelis of wie ook al, hy het altyd so gemaak. Nou nee, dit is niks met daai tyd. Jesus sê jou Vader weet wat jy nodig het. En as jy dit vermoog kan ontwikkel om met geloof, kinderlike kinderlike geloof met jou pa te praat, jou hemelse Vader te praat. Jesus sê dis gebed. Nou kom ons gaan kyk toe. Toe begin Jesus die onsse Vader te bid. Nou ons gaan nie vandag deur hom kom dalk hier waar ons saam is nie. Ons sal volgende week maar aangaan en goed, maar kom ons vat hom stukkie vir stukkie. En ons gaan bid saam met Jesus die onsse Vader vir ons land, vir ons jaar, vir ons kinders, vir werk, vir omstandighede. Kom ons vat, ons se Vader, soos Jesus ons geleer het. En ons gaan na ons se Vader toe. En ons bid in verhouding met hom. So hy begin met daai woorde, ons se Vader wat in die hemel is. Kom ons praat net ons se Vader. Dit is vir my die groot amazing wake-up call toe ek daai woorde in daai hospitaal daai dag sê ons se Vader. Uh, almal alle mense reg oor die hele wêreld die mensdom is geskape in die beeld en die gelykenis van God nie nee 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 die afrikaner is geskape in die beeld en die gelykenis van God nie die kosas geskape in die beeld en die gelykenis van God die shonees is geskape in die beeld en die gelykenis van God die indier is geskape en so kan jy nou elke ras en volk en nasie en taal elke mens is geskape in die beeld en die gelykenis van God. En as ek sê onsse Vader, dan sê ek ons almal se Vader. Al 11 tale van Suid-Afrika. Al hoeveel 300 tale in die wêreld. Ek weet nie as hoeveel tale is daar in die wêreld nie. Al die tale in die wêreld sê onsse Vader. Ja, jy het daai moment in die hospitaal besef hy's ons almal hier se Vader. Hy's al hierdie personeel wat hier werk in hierdie hospitaal se vader. Hy's almal in hierdie dorp. Dit was nie in my dorp nie, dit was in 'n ander dorp. Hy's almal in hierdie dorp se vader en dit gaan al hoe groter en ek sien hy's almal in Suid-Afrika se vader. Hy is ons vader. Weet jy wat gebeur daai oomblik? Die spanning, die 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 stres, die bekommernis wat ek en jy dra oor ons gesin, ons kinders, ons mense. Iets van dit kom in my hart op van God wat vir my sê jy's bekommerd oor jou kinders. Wet jy hoe bekommerd is ek oor al my kinders? Partykeer as ek ver by 'n plakkerskamp ry of werk doen waar daar regtig armoede is, dit gryp my, dit ruk my. Hoe kan mense so leef? Hoekom kan ons nog nie hierdie probleme in ons land uitsorteer dat almal net hoe water het, sanitêr het, elektrisiteit het, krag het, lewe het, 'n huis het ordentlik beskerming, mediese versorging. Hoekom kan ons dit nog uitsorteer hê? Die Here sê maar, as jy dink jy's bekommerd oor daai goed, hoeveel te meer ek, hulle Vader. Onse Vader wat in die hemel is, is bekommerd oor alle mense in Suid-Afrika, alle mense in die wêreld. Hy is bekommerd oor sy beeld en sy gelykenis binne in jou, binne in my, binne in jou buurman, jou vrou, jou geskeide vrou, jou een vir wie jy kwaad is, iemand vir wie jy haat of wie jy wrokke en grudges teen het. Dis ons Vader. Dis almal se Vader. En ja, daar is 'n verskil tussen mense wat hom aangeneem het en nie aangeneem het nie. Ons 'n verskil tussen gelowiges en ongelowiges. Ja, daar is 'n verskil, maar maar in in hulle identiteit is hulle beeld te gelyker as geskaapte wese, mense, en hy wil hulle Vader wees. Net net daai eerste woorde. Stop alle arrogansie binne in my van ek is die middelpunt van die universe. Alles moet go net goed gaan vir my. My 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 ek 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 ons Vader. Jere nie net ek nie. Ons hele land, ons hele Suid-Afrika. Elke volke, nasie en taal, elke kleur, elke ras het U nodig. En U is ons Vader. Kyk na ons land, Jere. Kyk na wat wat se geweld, kyk na die haat, kyk kyk na die lele, kyk kyk na die werkloosheid. Jere, kyk, kyk na korrupsie. Jere, kyk hoe hoe steel, hoe vat, hoe breek ons Vader ons kom na u toe met al ons probleme. Okay, die tweede woorde, onsse Vader wat in die hemel is. Dadelik toe ek weer daai woorde sê wat in die hemel is, toe kry ek hierdie gevoel van ek zoom so uit, um 'n uh, birds eye view oor daai spesifieke hospitaal. Ek het al oor daai hospitaal gevlieg weens omstandighede en goed en ek onthou dit gelyk toe ek bo daai uh, dorp vlieg en ek kyk by die venster uit en ek sien hy straatjies hospitaal mense ai hey, kyk daai hey, huise is actually so groot en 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 daai birds eye view en ek dit voel v my in daai hospitaal like so ek styg so hy het en ek het so iets van as jy van daai birds eye view kyk lyk like, alsmos ander nê nee. as as lyk like anderster en ek sien hierdie prentjie van ons se vader wat waar is en die hemel is. So hy het hier die big picture prentjie van die hele wêreld. Ons het al daai foto's gesien op boeke en TV's al hierdie plekke nê van ons planeet, Aarde. En en hoe die water lyk like, en die lug lyk like, en die die grond en en hy het hier die birds eye view maar iets van hy sien ver. Hy sien groter. Hy sien konteks. Hy sien baie meer as net my klein situasietjie boksie. Hierdie gebouetjie waarna ek kyk en ek weet nie wat daar binne gaan aan gaan nie. En en dit is iets in my bevry van hyse beheer. <laughs> hy sien alles. Hy weet dinge wat ek nog eers weet nie. Um iets van daai birds eye view, ek het dit verander net in my eie hart en lewe. Ek het 'n God's eye view gebid, iets van God sien die toekoms vooruit. Daar's da iets van as jy in 'n helikopter is en hier's karre onder jou en jy ry op 'n snelweg en daar voor is 'n ongeluk. Die ou in die helikopter sien al die ongeluk en hy kan vir die ou onder in die kar sê: "Vat die volgende afrit. Oor 5 km is daar ongeluk en jy gaan in die verkeer vashou. So gaan nou al links." God het hierdie God's eye view. En hy sien al ongeluk. Hy sien al seer, hy sien al pyn, hy sien onregverdigheid, hy sien ongeregtigheid. Hy sien dinge al ver vooruit. Partykeer waarskei hy jou. Partykeer berei hy jou voor. Partykeer is hy liefdevol besig om jou te te teach in hierdie goed in met sy God's eye view. So ek bid, onse Vader wat in die hemel is. U weet alles. U weet alles vir my, vir my kinders, u weet alles vir my werk, vir my baas, u weet alles wat gaan kom hierdie jaar van siekte en hartseer en pyn. U weet alles in u in die hemel. Onse Vader wat in die hemel is. Laat u naam u naam geheilig word. Eh, op daai oomblik laat u naam geheilig word dink ek aan die woorde dis die naam bo elke ander naam nou op baie oomblik het ek gebid in 'n hospitaal vir 'n persoon met 'n spesifieke siekte en hulle het die naam van daai siekte vir my genoem dis 'n virus wat iewers uit China China ek weet nie van waar af kom nie ek kan nie as daai virus uitspreek nie en en dis hoe ek gevoel het toe ek daar staan die dokters kon nie behoorlik daai virus optel vir weke goed nie en en hierdie persoon lê op sterwe as gevolg van 'n naam 'n virusnaam. En hoop hy oorbly sê, daar's 'n naam bo elke ander naam. Daar's 'n naam bo bankrotskap, daar's 'n naam bo egskeiding, daar's 'n naam bo werksverlies, daar's 'n naam bo korrupsie, daar's 'n naam bo politisie, ekonomie, daar's 'n naam. En die naam is Jesus laat u naam geheilig word Here laat u naam weer die sterkste naam word hier op planeet Aarde dis en ons as ons die naam uitspreek oor siektes of boosheid vlug sê die skrif dis die naam laat ons weer ons kinders in die naam van Jesus skool toe stuur laat ons weer ons kinders in die naam van Jesus universiteit toe die lewe in die wêreld instuur maar ek stuur hom nie alleen in nie ek stuur hom met die naam Jesus die naam bo elke ander naam. En in die naam van Jesus kan ek nou vandag vir jou sê, 2 of 3 maande later, daai siekte het gevlug uit daai man se liggaamheid. Want daar was 'n naam, bo elke ander naam, waaroor elke krankheid moet buig. Weet jy, weet jy hoe kragtig is daai naam? Self die dood moet buig voor die naam van Jesus. Dis die naam. En in daai verhouding met die naam Jesus, het ek en jy gesag het ek en jy krag in die naam Jesus kan ek en jy lewe en hierdie wêreld trompoploop ons moet afsluit vandag maar wat van ons vat dit daai eerste 3 onsse Vader wat in die hemel is laat u naam geheilig lot geheilig word hier's my vraag is hy jou vader het jy al Jesus aangeneem wat gesterf het vir jou aan die kruis want as jy het dan kan jy hierdie gebed bid Hierdie gebed kan jy net bid sê Jesus as jy in verhouding met die Vader is. En ek wil jou daai uitnodiging gee. Wil jy die naam bo elke ander naam en jou lewe hê? Wil jy deel van jou wees? Wil jy deel van hom wees? Neem hom aan vandag. Sê ek neem Jesus aan. En die onsse Vader gebed word my gebed, word ons landse gebed, word ons almal se gebed want ek neem Jesus aan. Die naam watter ander naam. Um, ehm ek ek wil vir ons nou saam bid, maar voordat ons saam bid, kom kom ons luister eers na hierdie volgende lied. Ons vaar deur Ek wil saam met mense bid wat eerstens wil sê ek wil hê die onsse Vader moet my Vader wees. Ek wil ek wil Jesus aanneem as my redder en my verlosser. Ek wil die hoogste naam bo elke ander naam wil ek eer. Ek wil hom in my lewe hê. Hy moet my sonde vergewe. Ek wil sy kind word sodat ek die onsse Vader kan bid. Boor elke krisis en probleem, boor elke uitdaging hierdie jaar wat my pad langs kom, kan ek bid, onsse Vader. Kom ons bid saam saam met mense. Nou, Hemelse Vader, dankie dat Jesus hare toe gekom het, gesterf het aan die kruis en gesê het elkeen wat my aanneem, sal 'n kind van die Vader word. En nou wil ek saam met duisende mense bid wat sê ek neem Jesus aan as my redder, as my verlosser. En waar ek Jesus aanneem, word God die Vader my Vader en kan ek elke dag die onsse Vader gebed bid oor al my probleme. Dankie daarvoor Here. Dankie daarvoor Jesus. Ons neem U aan in Jesus naam. Amen. In U naam.